In die bekende TV-reeks Landman is daar hierdie skerp sin: "You got to enjoy the moments between problems. Otherwise, problems is all you ever have." Dis amper soos 'n moderne ekko van Jesus se woorde in Matteus 6 vers 34: "Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre sal hom oor sy eie dinge bekommer." Nou ek en jy leef so maklik asof die lewe net probleme het. En dis al wat ons raak sien. Die een ding is skaars opgelos, dan jaag ons klaar na die volgende ding toe wat dalk eers môre gaan gebeur. Die vergadering, die rekening, die spanning, die onsekerheid, die moontlike teleurstellings wat dalk nog voorlê. En iewers langs die pad begin 'n mens dink die lewe is net te moeilik. Maar dis nie waar nie. Ja, daar is probleme. Jesus ontken dit nie. Hy sê nie die lewe is maklik nie. Hy sê net moenie môre se swaar al vandag begin dra nie. Want wanneer jy net op probleme fokus, mis jy die lewe wat God tussenin gee. Jy mis die koppie koffie in die stilte, die lag van jou kind, die warm hand van iemand wat lief is vir jou, die son wat deurbreek, die asemteug na 'n moeilike dag, die klein herinnerings dat God steeds hier is. Ons fout is nie net dat ons bekommerd raak nie. Ons fout, dink ek, is dikwels dat ons onsself so vaskyk in wat verkeerd kan gaan, dat ons blind word vir dit wat nou nog mooi is. En dis hoekom bekommernis baie keer soos 'n dief is. Dit steel nie altyd môre nie, maar dit steel vandag. En ek dink Jesus roep ons terug na hierdie oomblik, na vandag se genade, na vandag se brood, na vandag se krag, na vandag se lig. Nie omdat probleme onbelangrik is nie, maar omdat God se teenwoordigheid groter is as ons toekomsvrees. Miskien is die geestelike wysheid juis dit, om te weet dat daar sal weer probleme kom, maar om tog nie die hede aan môre se probleme af te staan nie, om te leef met oop oë, om die tussentye raak te sien, om die klein gawes te ontvang, om nie so bang te wees vir môre dat jy vandag mis nie. Kom ons bid saam. Here, U weet van al ons bekommernisse en ons probleme. So dikwels raak ons so vasgevang oor môre se bekommernisse dat ons vandag mis. Ons gebed is, Vader, wil U gee dat ons net weer sal besef dat U by ons is in ons bekommernisse, maar dat U ons ook terugroep na vandag. Dat ons vandag hier teenwoordig sal wees en die tussentye tussen probleme sal waardeer. Want Here, baie keer is môre se bekommernisse so erg dat ons baie keer vandag se mooi, se genade, vandag se brood mis. Help ons om in die moment te lewe, maar ook wanneer daar bekommernisse is, te weet U is, U sal ook wees in die toekoms. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel die evangelie met iemand anders. Dalk het iemand net nodig om vir 'n oomblik nie meer net op probleme te fokus of na te jaag nie, maar dalk vir 'n oomblik net die tussentye tussen probleme te waardeer. Tot 'n volgende keer.